trots geborgen door Evergreen Tech. Goedemorgen en welkom bij ons ochendoordenking tijd saam. Dankie dat jy tijd saam met ons spandeer. Ek hoop het gaan goed met jou en ek hoop het een great week so ver. Ons is bezig met die thema die vrug van trots. Hoe lyk die vrug van trots? En soos ek gister gesê het, ons weet daar is vrug van die geest en ons weet daar is vrug van bekering en hulle sê dra vrug wat by jou leven pas en die Bybel sê ons sal geken word aan ons vrug. So dit wat ons uitsit, dit wat ons produceer, dit sal mense na kyk en sê, o goed, hierdie persoon is so of is so en dit is een aanname wat ons daar kan maak, maar dit is die bewys van wat in ons harte aangaan, binnen, is hierdie vrug wat ons dra. Die vrug van trots is waar ons is en vandag wil ek jou vraag, wat dink die Here van trots? Hoe dink jy voel God oor trots? En ons lees dit also in Spreuke 16:5, sê, die Here haat mense wat hoogmoedig is. Daardie mense sal hulle straf kry. Dit is seker. Die Here haat, hierdie woord haat, jy kan in al die vertalinge verafskie, haat. Dit sê dieselfde in die Engelse vertalings en ook so in die oorspronkelike tekst. Die Here haat die hoogmoedige mense. God spreek homself uit, verskeie plekke, wat hy sê, hy verafskie, hy haat hoogmoedige mense, trotse mense, mense wat prideful is, die Engelse woord prideful is my mooi woord, maar die Here haat dit. En dis een verskriklike ding om te dink, as ek hoor die Here haat iets, dan spits my ore. En die oomblik wat ek hoor, hy sê, hy haat iets, dan is ek onmiddellik op 'n plek waar ek myself kry en denk, is ek skuldig? Is ek deel van hierdie groepering? Is dit dalk ek? En ek denk, baie keer het mense die idee dat, ach, dis okay om bietjie hoogmoedig te wees. En daarom is ek nou nie so verwaand soos daai persoon, of so hoogmoedig soos daai een nie. Maar enige vorm van hoogmoed haat die Here. En ons weet daar dit, want dit is wat ons het gister gesê, wat die val veroorsaak het in die tuin. Dit is wat die duivel mee kom en hy kom met hierdie absolute hoogmoed en hy kom fluister in jou oor. En die een ding wat hy wil hê is dat ons hoogmoedig word, want hoogmoed staan teenoor die gebooie. Christus sê ons moet God lief hê met ons hele hart, ons siel en al ons verstand en dan sê hy en ons moet ons naaste lief hê soos onsself. En hoogmoed is die een ding wat daai dinge kom afbreek. Daarom haat God dit. Wanneer mense hoogmoedig is, want 'n hoogmoedige persoon kan nie lief hê soos 'n nederige persoon. 'N hoogmoedige persoon kan nie omgee vir mense, kan nie simpatie, kan nie empatie hê vir enigiemand anders nie, as gevolg van daai hoogmoed. So dit is 'n groot probleem, God spreek dit uit, hy sê hy haat dit, ek weet nie van jou nie, maar ek wil so ver as moontlik wegkom van dit af. Ek wil nie iets in my hê, en dit beteken nie God haat my as mens nie, maar die hoogmoed wat in my is, haat hy. En dit is 'n probleem, ek wil nooit iets in my dra, met iets saam met my loop, wat God na my kyk en denk, ach, weet jy, ek is so lief vir jou, maar dit wat jy doen, haat ek. En ons allemaal ken so'n persoon, nie, wat ons sê, ek is so lief vir die persoon, ek wens net hulle wil ophou om dit te doen. Ek is so lief vir die persoon, ek wens net hulle wil minder drink. Ek is so lief vir die persoon, ek wens net hulle wil ophou om so te vloek. Ek is lief vir die persoon, ek wens net hulle wil ophou om mense so sleg te hanteer. Mag dit nie wees hoe die Here na ons kyk om te sê, ach, my kind, ek het jou so lief. Ek wens dat jy wil ophou om dit te doen, want dit wat jy doen, dit verafskie ek. Ek hou nie daarvan, ek haat dit. Mag ek en jy seker maak dat ons lewe vry is van enige vorm van hoogmoed en dat ons nooit hoef te wonder of nooit daarmee speel met die gedagte dat, ach, ek is okay, ek is op 'n goeie plek. Maar meer as dit, mag ek my lewe constant deursoek en ondersoek instel by myself en seker maak dat daar geen vorm van hoogmoed enigstens by my is nie. Kom ons bid saam nog voor. Here, dankie net vir die voorreg wat ons het om in die woordtyd te kan spandeer en dankie dat u ons opnuut kom bewus maak, Here, dat u hoogmoed haat. En is my begeerte, en ek glo allemaal wat vandag saamkyk se begeerte, Here, dat u my sal kom wys, waar daar enige vorm van hoogmoed is, Here. Mag ek niks in my hê, wat wanneer u na my kyk, Here, u nie daarvan hou nie. Dankie, Here, dat ten spyte van hoogmoed, ten spyte van alles, is daar niks wat ons skei van u liefde nie, dat u ons nog steeds lief het, maar dat u ons te lief het, om ons hoogmoedig te los. Here, en ek bid, dat u daai hartsverandering in elkeen van ons sal bring, Here. Dat ons hoogmoed sal teenstaan, dat ons mense sal lief hê, Here. Maar bo alles, dat ons u sal lief hê, Here. Ons eer daarvoor, in Jesus naam. Amen. Asai, dankie dat jy tyd saam met ons spandeer het. Jy moet 'n fenomenale dag hê. Ek sien uit om jou môre weer te sien. Tot ziens.